Hierdie jaar fokus ons by NG Gemeente Jeffreys Bay om lig te wees en lig te leef. Wees lig, leef lig, deel lig. Goeiemôre gemeente en baie welkom by vanoggend se erediens. Kom ons kyk na hierdie week se afkondigings. Ons jongkamp het hierdie naweek plaasgevind en is steeds besig en ons sê dankie vir julle gebede, ook vir hierdie klomp jong mense, ons graad 8 tot 10s wat daar by Eerste Rivier is, en ons sien uit om te hoor en te sien wat die Here ook in hierdie tyd in hulle lewens gedoen het. Ons wil volgende ook graag onder julle aandag bring. Die 28ste Maart is dit ons môremark, maar dit is 'n spesiale dag want dit is pannekoekdag. So kom kry 'n lekker gevulde pannekoek, kom saam met 'n klomp vriende en kom kuier lekker hier saam by die Kompleks Kampus. In die voorportaal is dit die môremark. Volgende wil ons graag vir julle laat weet dat #Imagine 2025 hierdie jaar wel in Jeffreys Bay gaan plaasvind. Dit is die 4de tot die 6de April, so dit is om die draai en dit is baie vinnig. En ons weet dat daar 'n klomp goeders moet gebeur. Nou, ons wil graag vir julle vra, indien jy dalk enigszins 'n manier het om te help, ons sal binnekort meer lyste deurstuur om te kyk waar ons dalk kan ondersteun en waar ons kan help. Sal ons vra dat jy jou naam daar opskryf. Maar solank kan ons vir alle jong mense sê, van 13 jaar tot en met so 18 jaar is die ouderdomsgroep, dat #Imagine gaan plaasvind en indien jy wil inskryf, sal ons binnekort ook vir julle die inskrywingsvorms so deurstuur. Gemeente, en dan sal julle sien het ons 2 herdersposte wat ons graag ook wil adverteer of onder julle aandag bring. As jy weet van iemand wat graag sal wil aansoek doen, ons herinner net dat dit 'n 12 maande kontrakpos is, om die voltydse span te kan uithelp spesifiek met siekesorg, sterwensbegeleiding en ook algemene pastoraat. So indien jy weet van iemand wat graag sal wil belangstel in dit, asseblief stuur dit vir hulle aan, of kom doen aansoek. Ons sien uit om van julle te hoor. Gemeente, baie van julle sal dan ook weet dat ons die vorige naweek het ons musiekgroep, 'n groot groepie van hulle Kaap toe gegaan na Vredelust gemeente toe. Kom ons kyk na die volgende insetsel van wat hulle ook beleef het. Volgende is dit ook ons seefees een van die dae. Nou, julle kan nie glo nie dat dit al tyd is vir voorbereiding vir ons seefees. En spesifiek wil ons, het die Deli ons gevra om so lank onder julle aandag te bring. Hulle wil graag 'n klomp mense vra om so lank te begin konfyte of vrugte of wat ook al in lê. En ons weet dit vat 'n lekker lang tydjie. So indien jy kan uithelp daarmee, asseblief kontak vir Lianey. En daar sal ook op ons WhatsApp groepe, sal julle sien, gaan ons 'n poll uitstuur waar jy net kan op reageer en so sal daar ook kontak met jou gemaak kan word. Ons sien uit en dis al reeds die begin van die Seefees wat voorlê. Gemeente, hierdie is 'n vol jaar en soos julle ook weet, is ons nou in lydenstyd. En ons wil julle regtig uitnooi om in hierdie tyd regtig bewus te word ook van waarmee die Here besig is in jou lewe.